Ons fokus vanoggend op eksamentyd en dan ook die stres wat daarmee gepaard gaan en ook hoe 'n mens kan voorberei en ons het ver Hannes Vessels opvoedkundige sielkundige hier by ons in die ateljee. So, Goeiemôre en hartlik welkom Hannes. Goeiemôre Brakkie vir die geleentheid. Goed, wat maak generasie Z leerders anders? Wat ehm um, wat baie interessant is, die is van die generasie Z leerders is meestal hulle is gebore om 2000, 2001 en wat nog interessant is dat tydens daai tyd van die wêreld gebeur het was ehm um, 911 die die terroriste aanval in Amerika so die hele wêreld gegaan van die millennials wat die hele wêreld is oop dis 'n veilige plek die kommunisme het geval en apartheid het geval so die wêreld se veilige plek toe ewes skielik nie die wêreld se gevaarlike plek so mense mm. het al gesien die ouers het toe verskulik baie 'n um, beskermd geraak om hulle kinders so wat dan nie die, die treëmerk daar is om on, on, ongemak weg te vat of ongemak weg te vat so dink moet gemaklik wees en moet beskermd wees same dit het die groei van tegnologie verskrikklik gegroei. As jy dink ehm um, toe hulle gebore was ehm um, toe toe Facebook begin basis en sosiale media het toe baie groot geword en tegnologie het ook. So ding het ook makliker gekom op dieselfde tyd. Sou dit nog die kenmerke van dit is as hulle kan verskrif baie eens ongemak is is baie moeilik by tye keer. So ehm um, die onderwysers en dan bietjie meer direk geraak met die instruksies en al op dieselfde tyd het die tegnologie dit ook makliker gemaak sodat gebeur as hulle kan verskeie baie um inligting um wat consume mm. en dan en dan op dieselfde tyd maar om dit dan diep te leer raak mm. toe dan moeilikheid want diep leer raak baie bietjie um um meer opgemaaklik. So sou jy sê dit is grotendeels nadeelig of dat hulle negatief beïnvloed word? Ek lang van wat se funksie die inligting is. So as ons as jy moet vinnig 'n uh, opstel skryf en jy moet kan kreatief wees, dan is dit baie goed, maar as dit Kom baie by rarig bietjie diep leer en die vak is soos wiskunde ja. nou jous. Ja. Dit is waar dit um, uh mens nie, uh mense bietjie belemmer in daai sin. Mm -hmm. Ja. Ek ek het gelees verlede week iewers dat met die tyd wat jy spandeer op sosiale media in 'n jaar kan jy 200 boeke lees. Ja, uit ja. en uit. Ja. <laughs> ja, en dit en dit wys dan maar in boeke bly maar net 'n uh, ander tipe kennis. Ja, en, ja. en, en dit net want as is uh um, ek probeer dink wanneer laas het ek 'n artikel op op sosiale media verby die eerste paragraaf gelees. Mm. So dis geen my losie. Ja, en dit is ook dan dit is die tipe media wat hulle kan consume. So mm. as 'n is ek, ek met op so met so raak het ek wat uit my ondervinding hy het baie moeilik want as dit nie in die eerste paragraaf staan nie, dan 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 sukkel hulle 'n bietjie uh, dieper daal sou af intoe. Ja, ja dis bietjie sleg. Ehm yeah. um, sal uh, et generasie Z leerlinge miskien 'n ander manier van leer waarvan ouers bewus met wees. Ja, ek sal sê die die groot ding is ehm um, verskeidenheid is belangrik. So verskeidenheid is baie belangrik vir die generasies uit leerer. So enige ehm um, 'n paragraaf of hoofstuk wat mense moet opsom, sal hulle in verskeidende maniere moet opsom waar ehm um, daar's altyd geglo dat daar's een regte studie tegniek of mens moet vir 2 of 3 ure sit en dit is maar mense kan eintlik dit help nie 'n persoon sit vir 3 ure en dan sal net 20 minute van daai effektief nie. Ehm um, so so verskynheid is baie belangrik vir hulle. So jy, hulle moet dan dalk 'n uh, YouTube video kyk oor dit en dan die bloklees en dit doen en dan van daai al die kernbronne saamvat in plaas van net om 'n statiese 'n boek te hê. So die verskynheid is baie belangrik en baie ouers hou nie van dat om dit te hoor nie. Ja, dit klink bietjie meer ingewikkeld. Maar dit maak vir <laughs> my dis is my logies. Ek as ek nou probeer dink as ek ek is bas mal oor geskiedenis maar wiskunde ook nou wat iemand het vir jou verduidelik ons ry omoe op die TV gehad is ja. eintlik maar dieselfde nou jy het nou 3 uur vir hom gewag maar nou jy jy kan nou enig tyd studeer met YouTube maar ek kan ook dink as ek 'n nou, 'n 'n geskiedenisbrokkie kon kyk dokumentêertjie hmm. hmm. op YouTube om my, om met te kon sien. Ja. Jy het al die datums wat jy moes so geleer het. Ja. Jy weet ek dink dit sou net 'n ander perspektief gegee het van die geskiedenis waarmee ek besig was om te leer of ander sekunde, 'n ding wat hier onder die aarde ingaan. Ek dink dit is eintlik fantasties. Ja, want as ja. daai visuele Dis visueel en in die boek. Ja. Ehm ja. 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 um, net vinnig, iets soos 'n breinkart, want daar's in die verlede gesê 'n breinkart en en ehm um, kleur wat ook daarmee gepaard gaan, ja. is dit eintlik glad nie meer van toepassing dan nie. Ja, Wanneer mense be beweeg in die toekoms. Ja, wat baie interessant is, hulle het onlangs studies gedoen en dan was baie lank geglo dat daar studie tegnieke wat sê jy is 'n visuele leerder en jy is 'n ja. kinestetiese leerder. Die navorsing wys as mens kinders dit laat glo is dit eintlik slegter vir hulle in die langtermyn. Want dan sal 'n kind sal gesê word hulle is 'n visuele leerder en dan sê hulle sê maar wiskunde is nie 'n visuele vak nie. So dan ja. veroorsaak dit minder um engagement met die met die vak. So eintlik wat ons soek is is um funksionele gedragte tot elke konteks van 'n vak dis wat ons nou soek. So as jy breinkarte vir jou werk in die vak, gebruik breinkarte. Soos met jou studie, jy's meer meer uh studiefakke wat jy meer moet leer dalk. Ja, fisies ja. teorie moet gaan of of datums of wat ook al. Ja. En as mens kyk wat wat is die wat is 'n studietegniek eintlik? Dis om verskillende baie inligting um manageable te maak om te sê as vat al die inligting en ek maak dit vir my en ek ek sit dit in so 'n manier dat ek dit kan onthou en kan terugkommunikeer. Hmm. en dit is eintlik wat die studie tegniek is. So as ja. breinkaarte te mens help doen, dan dan's dit goed. Dit sal nie dalk vir al die vakke werk nie, maar ja. Ek gaan nou onderbreek maar ons het nog 'n paar vrae. Ek moet sê YouTube het baie ook geweldige help met die sport met my waterpolo. Jy weet om regtig uit te kom met te gooi. <laughs> Ons sluit af met vanoggend se gesprek. By die waar daar gebeur het nie. Net vir verander 12 of iets, maar goed. Ons sluit af met vanoggend se gesprek oor eksamentyd, die voorbereiding wat daarmee gepaard gaan en ook die emosionele welstand van kinders en dit met Hannes Vessels, opvoedkundige sielkundige. Weereens welkom hier in die ateljee. Dankie. <laughs> goed, hoe kan ouers seker maak dat hulle kinders se emosionele welstand ehm um, wel op 'n goeie vlak is? Ek sal sê heel eerste punt is die kinders moet besef hulle is nie hulle matriekpunte nie. So en ek, ek dink as as se ouers kan reflek wanneer laas dit iemand jou gevra oor die matriekpunte as jy ou ou as jy ou 'n ouer is. So mense is baie meer as net die matriekpunte en mense met die kinders moet ook spasie gee om dit te besef. Dit is ja. baie belangrik. Tweedens dan moet ons maar ook kyk na soos ehm um, fisiese welstand. Maak seker kinders kry genoeg slaap. Hulle eet regsou bly weg van die Red Bulls en te veel koffies asseblief. Dit is dit is baie belangrik so maak seker eet reg bly weg van ehm um, van junk food en so en dan ook ehm um, asse kom by by, by die stres management self Ehm um, ek moet altyd opsom ons bly maar in die oomblik. Dit is verskriklik belangrik net om in die oomblik te bly want vir altyd in se eksamentyd is mense se kop geneig om mense bietjie te hoek na die toekoms toe of effe verlede. Mense mens bring al hierdie geskiedenisse van die vorige vraestelle. Hmm. Is in hierdie tans se vraestel eintlik is dit 'n universe op sy eie. So hmm. maak seker mense bring nie die al die seer kry van die verlede in hierdie vraestelle nie en ook dan die vrese van die toekoms wanneer mense besig om te leer. Nee, bietjie bietjie is net besig met dit. Ja. Ehm um, en dis waar ook dan 'n bietjie ehm um, eh uh, foon en goeders af te sit vir daai halfuur so tydens die studie sessie en dan laat toe om dan bietjie uh, op Instagram en WhatsApp te kyk. Asnig, ek dink ek jy ja. kan jy kan nogals vreenselwig, nê? Met daai vreesie vir en die verlede en Absolutely. goed, want ek dink dit is maar natuurlik, mens, dis jy, ja. die die eerste ding jy Ja, is maar benoud oor wat voor lê en ook wat al gebeur het en die foute wat mens gemaak het. Ja, en wat ironies is, mens kan regtig nie die toekoms voorspel nie, maar mense gedagtes oor die toekoms kom van die verlede af en mens voel dit so. in die oomblik. As dit so, as mens bietjie daai spasie kan kry uit om daai emosionaliteit in die oomblik. Mens kan angstig en opgewonde en gefokus wees op dieselfde tyd. Dis net wanneer mens angstig is, dan word mens gehoek net deur die angs. Ja. So kom terug in 'n oomblik kyk hoe veel klanke mens kan hoor om jou ehm um, fokus dalk op 3 of 4 asemse en kom net terug met wat mens nou moet besig mee wees. Ja. ja. Het jy enige praktiese wenke, dalk ander wenke vir ouers ehm um, in terme van hoe hulle daai stresvlakke van hulle kinders dan beter kan bestuur? Ek sal sê dit begin ook by die modulering van dit. Want as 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 'n ma pa baie angstig is oor die eksamen self dit kan dit gaan het voel. <laughs> en wat gaan gebeur is daar as mens as as mens stres, dan druk mens emosie weg of mens fokus net op dit. So om dan vir myn pa dit te moduleer om te sê, weet jy wat, um, ons is hier. So. Ons ondersteun. Dit gaan nie maklik wees nie, gaan altyd moeilik wees, maar ons is hier. Ehm um, so ek moduleer dit. Ehm um, en dan ek sal sê vra jou kind, hoe kan jy ondersteun? Moenie net aanneem wat jy doen is altyd ondersteunend nie. So vra, hoe kan ek ondersteun? en en wees bereid om die antwoorde te aanvaar. <laughs> Dink jy dis goeie sielkinders, dit klink soms vreemd. Maar baie keer as so jy sê is die ouers so ehm um, ook in daai era vasgevang van sê maar nege matriek en vorm matriek mm. in die skool en betrokke by die sport. Mm -hmm. En dan vergeet hulle self ook dat die volgende letterlik jou kind se nou 18, die volgende jaar is tebye. Ja. Daai hele daai hele wêreld het verdwyn. Ja. Om eintlik dat jy as ouer ook perspektief kry as jy jou kind leer om te sê dis nie die alfa en die omega nie dis maar net matriek maar ek wil ek is nou 30 jaar die uit die skool uit en besef ek besef hoe sinneloos is dit om so ernstig oor te voel ja. daai maatjies wat jou beste maatjies ek kan ek eens hulle name onthou nie ehm ja. uh, ek sê goed weet om om vir 'n kind te sê maar moenie dink dit is die alfa en die omega gaan ja ja, ja. Nee, ek het 'n messeji wat reg voor wil hê. Ek moet <laughs> dat jy sê oom, oom, oor oomie nou. orney. Ek yes. dink jy mos maar weer begin sê oom, jy het sopas jou ouer normaalweg weggegee. Maar ek ek dink dit is dis uitdagend want ek in daai oomlik as jy in matriek is ek vat myself. Daar sekere sekere meilpaale wat jy vir jouself ook stel en in daai oomlik is dit die kind se realiteit. So om vir die kind net te sê, ag man, dit is nie die alfa no omega nie. Op daai oomlik is dit die, is dit die kind se realiteit. So daai kind wil presteer. Mm. Ja ek, ek sê as jy 'n klein bietjie anders sien en in plaas daarvan sê as die matriek die eindpunt is op die punte die eindpunt sê hierdie is 'n platform om vir my te bewys die die werk wat ek hier jaar ingesit het. Dit is 'n platform vir my. So as jy as ek bietjie laer presteer as ek wil, beteken dit ek moet bietjie hoër spring in die toekoms as ek daai metafoor kan gebruik. So dit is 'n platform om te bewys van die grondwerk wat jy ingesit het hierdie jaar. Ja. En 'n mind shift. Ag ja, en wat belangrik is is dat die omgewing so opgestel is dat dit makliker is om op, om um, hierdie platform uit te leef mm. Mm. om seker te maak dat 'n mens nie in 'n closed mode ingaan nie maar meer in 'n oop mode. So uh, ja, so ek sê bly gefokus maar sien die punte as 'n platform in plaas van te sê dit is die einde of dit is tjow, ja. Onderwysers speel ook 'n rol in plaas baie druk op kinders want ja. ek weet vir ons is altyd gesê jy moet jy moet 'n sekere persentasie bereik want jy moet onthou jy moet um, universiteitsstoelating kry en mm. al daai tipe van dinge. So, maar dan hoor 'n mens van kinders wat senuweeën in instortings het en dit dit wil 'n mens ook nou nie hê nie. So, ehm yeah. um, net opsommend jou boodskap aan sommend. die die leerdinge wat nou moet studeer en eksamens skryf. Ja, ek, ek geniet die geniet die proses. Ehm um, uh die ongemak is ook baie keer te teken dat jy weer regte plek is. Mm. So en embraiste. Sjoe, sure. ja. Mm. Yeah. Moolike ah, laaste vraag. Ja. Yeah. <laughs> Oor koms Pollard se so, se so promotie voor op sy trei en nie op sy skouer nie. Toe maar ons kan dit later probeer uitsorteer. Dankie alsa. <laughs> <laughs> Goed. Dankie Orna. Nee, dit was dan Hannes Wessels, opvoedkundige sielkundige wat vanoggend met ons kom gesels het. Welkom by die Groot Ontbyt se YouTube kanaal. As jy dit nog nie gedoen het nie, maak seker jy teken aandeur op die rooi subscribe <laughs> knoppie ditlik. Jo, woewoo.